Kom ons kyk gou na die chemie vraestel van November 2016. O, God, wat? By nommer 1.1 vraag hulle vir jou, watter een van die volgende groepe elemente word as halogene geklassificeer? So onthou, halogene is jou elemente wat in groep 7 is, na die, net voor die edelgasse, die tweede laaste groepie. En dit is dan C. Leerwerk, nee, jy moet weet, watter is jou alkali metale, jou alkali aardmetale, jou halogene en jou edelgasse. Nee, daai vier moet jy tenminste weet waar hulle is. Yes, eers alkali, en dan sit groep 2 is alkali aardmetale, en dan groep 7 is jou halogene, en groep 8 is jou edelgasse. Dan 1.2, volgens die kinetiese molekulêre teorie, so hulle soek eintlik, ek sien 'n beskrywing van die vaste stofdeeltjies, en die korrekte beskrywing vir die vaste stofdeeltjies, is dat dit vibreer in 'n vaste posisie, en hulle het 'n vaste vorm, so dit is dan nommer A. Vry om rond te beweeg, en so'n perspaar, dis jou gasse, vry om rond te beweeg, wat die soos een vloeistof is, wat nie so'n perspaar is, dit is jou vloeistoffe. Dan 1.3, sê hulle vir jou, wat een van die volgende stoffe ondergaan, sublimasie, so, dit is dan, hierdie ene moet julle ken, dit is een algemene voorbeeld, hulle is lief om om te vraag, is jou koolstofdioksied in vaste stof vorm. Hy gaan direct van 'n vaste stof na gas, toe hy skiep daai vloeistoffase. Dan by 1.4, watter een van die volgende molekules hieronder bevat die grootste getal atome? So ek wil net eindelijk daar so weet, wat is die aantal? Die een met die grootste aantal. So as ek tel, soos byvoorbeeld by nummer A, daar is 2 stikstofatome in. Hier so by water is daar 2 waterstofatome en 1 suurstof, so in totaal is daar 3. Hier so by C is daar 1 koolstof en 4 waterstofatome, so in totaal is daar 5. So ons kan dadelik sommer sien hierdie en die kies die een wat die meeste gaan hê, want hy 2 waterstoffe plus 1 swaal is 3 plus die 4 suurstoffe is 7. Dan die chemiese formule van natriumsulfaat. Onthou asseblief as jy besig is met die chemiese formule, net soos met die loostrukture, moet jy eers stop. Voordat jy enige iets doen, moet jy eers stop en kyk, is hierdie verbinding 'n ioniese, het hy 'n ioniese binding of het hy kovalente bindings? So onthou jou ioniese bindings is wanneer dit 'n metaal en 'n nie-metaal is. Dan gaan sommer net so 'n nie-metaal en jou kovalente bindings is wanneer dit 'n nie-metaal met 'n nie-metaal is. Okay. Die rede hoekom dit verskriklik belangrik is, is by jou ioniese bindings gebruik ons die oorkruismetode om te bepaal wat die, hoeveel van watter atoom gaan verbind aan hoeveel van wat. Waar met die kovalente bindings gaan die naam vir jou sê. Dis byvoorbeeld soos koolstofdioksied, beteken is 1 koolstof met 2 suurstoffe. Waar jou ioniese binding sê die naam nie vir jou hoeveel van wat gaan verbind aan hoeveel van wat nie. En hierdie ene is ionies, daai is 'n metaal, daai is nou nie, die sulfaat is SO4, maar hy is 'n radikaal, hy is 'n ion. So selfs wanneer dit 'n metaal met 'n ion is, as een van jou, as een van die deeltjies wil ek amper sê 'n ion is, dan is dit ook 'n ioniese binding. So nou kyk ek, natrium is in groep 1, wat beteken hy het 'n lading van plus 1. En jou sulfaat, moet julle weet, het 'n lading van minus 2. So dit beteken daar gaan 2 natriums verbind aan 1 sulfaat. Ok, so dit is dan nommer C daar so. Ok, as ons sê nou maar 2 sulfate was, dan het ons dit so in hakies gesit. Ok, net as sulfaat verbind aan iets wat maak dat hy 'n 2, dat daar 2 van hulle moet wees, dan sit ons hom so in hakies, want hy is 'n eenheid. Ok, dan sê hulle vir jou, watter een van die volgende elektronkonfigurasies, as hulle vir jou vra vir elektronkonfigurasies, lees asseblief mooi. Verteenwoordig, nie 'n alkali metaal atoom nie, alkali metaal ion.
baie baie belangrik want ons lees daai ewen mis. So ons weet ons alkali metale, hulle lê in groep 1. En almal in groep 1 het wat se lading? +1. Almal in groep 1 het 'n +1 lading. Wat beteken? Hulle sal altyd 'n elektron verloor. So hulle het gewoonlik altyd in daai as jy sê elektron konfigurasie uitskryf dan lyk hy altyd so. Hy het 'n in sy laaste s orbitaal het hy 1 elektron. So as dit 'n gewone atoom was, dan het hy gelyk soos D. Hierdie een is in weet ek is in groep 1 want hy het net 1 elektron in sy laaste s orbitaal. Maar nou is dit 'n ewen, so wat beteken hy het daai 1 elektron verloor. So ek soek iets wat eindig met 'n vol p orbitaal. So 'n p orbitaal wat 6 elektrone in het. Wat in hierdie geval, okay, en as hy nie daar is nou nie nog een wat 'n vol p orbitaal het nie. So nou kan ek verder kyk. Iets soos byvoorbeeld nommer A. Nee, wag gou, net gou kyk. Net gesien. Ja, iets is byvoorbeeld nommer A, want net vir daai periodieke tabel gekyk het. Daai is die elektronkonfigurasie vir die litium ewen. Want litium lyk so. 1s2 2s1. Net hou my periodieke tabel check. Hy lyk so. So as hy daai elektron daarso verloor, dan is dit net sy 1s orbitaal wat dan vol is. So kyk uit vir hulle veral daar in die aan die begin want hier het ons nog nie oorgegaan na ons p orbitale toe nie. So ons soek so dit help nie om te kyk vir 'n vol p orbitaal nie want ons is nog nie so ver af in die periodieke tabel nie, maar daai ouetjie. So jy kon eintlik na almal van hierdie gaan kyk het en gekyk het waar sit hulle op die periodieke tabel nie. Ek het mos vir julle gewys hoe om die periodieke tabel te gebruik om direk waar sou is die s blok in die periodieke tabel en waar is die p blok sodat jy direk van daar af kan kyk as ek die posisie van my element sien, dan weet ek hoe lyk sy elektronkonfigurasie. OK. Ek het in elk geval 'n videoetjie daaroor ook oor die hoe jy die periodieke tabel gebruik as jy dit wou kyk. Dan is al die alkali metale is dit almal elektronbonding omdat hulle positief ingelaai is. Is al die alkali metale wat sê gou? Is dit altyd 'n ionie ter omdat hy positief ingelaai is? Nee, hy is altyd ons as ons kyk na die elemente dan aanvaar ons altyd hulle is neutrale atome, nê? Nee? Normaalweg. Dis net as hulle 'n ion vorm, dan gaan dit altyd 'n +1 wees. So hulle kom nie altyd voor as ione met 'n lading van +1 nie. Dis hulle kom voor as die atome, maar wanneer ons van hom 'n ion maak, sal dit altyd 'n +1 ion wees. Dis soos almal in groep 2 sal altyd as hy 'n ion vorm, sal altyd 'n +2 lading kry. Of almal in groep 7 sal altyd as hy 'n ion vorm 'n -1 lading kry. Moet dan ek verstaan wat jy sê dan maar ons dieran nie reg het en ons verkeerd. Want daai is die elektronkonfigurasie vir die atoom voordat hy 'n elektron verloor het. Om vir jou, want onthou om 'n ion te vorm, om so lading te kry, moet hy of elektrone bykry of verloor. Dis al hoe hulle daai lading kry. So hierso het hy dit nog nie verloor nie. Daarso hierdie is byvoorbeeld die elektronkonfigurasie van die natriumatoom. So dis hoe natrium lyk. Dan by 1.7 sê hulle vir jou watter een van die volgende groepe elemente toon die korrekte neiging in atoomradius. OK, so onthou, ons het nou te doen met die tendense van die periodieke tabel. En ons het gesê soos wat ons afgaan in die periodieke tabel, raak my atome al hoe groter. So die radius neem toe, want daai buitenste elektron kom altyd in 'n verdere energievlak. OK, so daai buitenste elektron moet altyd ver in 'n energievlak verder van die kern afgeplaas wat maak dat my atoom groter is. En van links na regs kom die atome wat ag die elektrone wat bykom by my atoom
elke keer in dieselfde energievlak. So, omdat hulle elke keer op dieselfde afstand van die kern af geplaas word, omdat my kern nou al hoe meer positief raak en ek sit al hoe meer negatieve deeltjies by, raak die aantrekkingskragte tussen hulle al hoe sterker. En hoe sterker haar aantrekkingskragte is, hoe nader trek die protone, daai elektrone na hulle toe, en eintlik hoe kleiner raak my atoom. So onthou, ons het in die kwartaal het ons in diepte gegaan oor die tendense van die periodieke tabel. As jy nog 'n bietjie vashak, dan daar is 'n videoetjie daaroor ook. Hierdie is nou net baie vlugtig. So jy moet vir my sê as jy nie verstaan nie, maar ek gaan nou redelik vinnig deur dit omdat ons dit al klaar behandel het. So jy kyk nou net, ons wil hulle, so onthou as hulle vir jou, as hulle vir jou die groter as teken so gee, dan beteken dit hierdie is die grootste, hierdie is die kleinste. As hulle vir jou so gee, die kleiner as teken, dan is hierdie die kleinste en daai ene is die grootste. So as iemand nou mooi daar kan sien, dan ek dink ons is, ek sien hier so is ons besig met die halogene, hier is ons ook besig met die halogene, so hulle is allemaal in die selle groep, maar in verskillende periodes, en hierdie is allemaal in die selle periode, maar verskillende groepe, so dan moet jy mooi kyk, as ons na hierdie kyk, dan kyk ons na hierdie tendens, as jy na hierdie kyk, kyk ons na hierdie tendens, maar laat ek net gaan kyk, dit sal dan B, ja, ek kan nou nie lekker so ver sien nie, is allemaal nou rooid met die radiusse, wat se deel? dit is hoe groot jou atoom is. So, dit wat bepaal hoe groot die atoom is, is hoe ver die elektrone weg is van die kern. Want onthou, as jy kyk na die strik... Ja, want onthou, dit is, jy het mos jou kern hierso, en dan kom die elektrone in bane rondom die kern. En die posisie van die laaste elektron, hy is wat bepaal hoe groot hy jou atoom gaan wees. Okay. All of these are good questions. Vooral vir iemand wat nog nie geleer het nie, is dit baie goeie vraag, want dan gaan jou leerdery net baie makliker gaan hierna. Okay. Dan, ongebalanseerde chemiese vergelyking, ek hoop julle kon hom balanseer. Onthou, jy moet net seker maak dat die hoeveelheid atome van elke element aan die linkerkant dieselfde is as die hoeveelheid aan die regterkant. So ek sê altyd vir die kinders, los daai eniekie, want hy is lekker makkelijk om te balanseer, want as ek weet wat die getal hier vooraan is, dan weet ek hoeveel fosforatome hier is, en dis die makkelijkste om hom te balanseer, want daar is net een aan die kant, so as ek die getalletjie hier vooraan sit om hom te balanseer, en ek weet wat is die finale hoeveelheid fosforatome, dan kan ek net een getalletjie daar vooraan sit, so dat hulle twee evenveel is. Die moeilike deel is jou waterstof, so jy begin gewoonlik eindelijk met die wat moeiliker is om te balanseer, en jy los die wat makkeliker is vir laaste. Onthou, jy kan onder geen omstandighede verander aan daai onderste getalletjie nie, want daai is die struktuur van jou atoom, dit bepaal al sy eienskappe, want as ek byvoorbeeld iets soos H2O het, dis water, jy is 90% water, jy drink, jy is veronderstel om 2 liter water te drink elke dag. As ek vir daai ding 'n waterstof bysit, dan verander ek dit in waterstofperoksied, wat hulle gebruik om highlights te doen in jou hare. As jy dit drink, dan gaan jy doodgaan. Okay, so dit is 'n groot, net daai een atoompie wat ek extra insit, maak 'n huge verskil. So jy kan nie hier kom karring aan sy samenstelling nie, ek kan nie vir jou 'n arm of 'n been aansaag nie, so jy kan nie vir hom 'n arm of 'n been aansaag nie, jy kan verander hoeveel van hulle daar is, so jy kan aan die voorste getalletjies, want dit sê vir my, wat is die hoeveelheid van die molekules, maar ek verander nie aan sy struktuur nie. So wat ons doen, as daar, jy kyk altyd na die type getalletjies, as hulle albei ewe getalle is, dan is dit bietjie maklik om te balanseer. As een van hulle 'n heel, ewe getal is, en die ander een is 'n onewe getal, dan kyk jy vir my, wat is die KGV van die twee getalle? So ek kyk, wat is die KGV van 3 en 2?
6. So ek gaan seker maak dat daar 6 waterstofatome aan weerskante is. So as ek 'n drietjie hier vooraan sit, dan beteken dit daar 6 waterstofatome, want een so molekuul het 2. So as ek 3 van daai molekules het ek altesaam 6. Wat beteken ek het 2 van hierdie molekules nodig. En nou sien ek, as ek 2 van die fosfor aan hierdie kant het, het ek 2 van hulle daai kant nodig. Maar nou is my groot probleem, ek kan nie 'n half hier insit nie, nee, want dit moet heel getalle wees. So, wat ons dan doen, is ons verdubbel alles. So as jy byvoorbeeld 'n half daar sou insit, dan verdubbel ek dit om ons slaatraak van die half. Maar dit wat jy met die een doen, moet jy met almal doen. So ons vat hierdie waterstofies eintlik nou net 'n trappie verder. Ons wil nou nie 6 hê nie, ons wil dubbel daai hoeveelheid hê. Ons wil nou sommer 12 hê. So dan verander ek hierdie 3 in 'n 6 en 4 se krag gee ons 12. Waar is jy nou? Dan het hulle dus toch gesê 3 en 2 se krag gee 6 dan. Ja. En as jy nou 6 en daai 4 vas van Peter dan as jy ons nie af wil doen. Ja, maar jy, as ons besig is om te balanseer, dan wil ons nie, soos ek, as ek besig is om die waterstof te balanseer, dan wil ek nie kyk na die fosfor nie. Verstaan jy? So ek gaan nie die KGV tussen daai twee kyk nie, of hoe bedoel jy nou? Dan as ons sê, jy kyk ons eers die KGV tussen 3 en 2. Ja. En dis 6, en dan, hulle toe moet ons eindelijk reg, maar fosfor is nog reg. Ja. Toe dan nou so'n fosfor reg, die kreef het W. Okay. Ek verstaan wat jy bedoel. Ek verstaan wat jy bedoel, ja. Dan kan jy kyk, as hulle klaar gebalanseer is, dan kan jy kyk na die KGV tussen die 4 en 6. Yes. Dan kan jy nie van die begin as die KGV van 4, 2 en 3 kyk. Dan sal dit ook uitkry. Nie altyd nie. Nie altyd. Ag ja, skies die 1, skies, dankie. Ek het nou nog verdubbel in my kop. So nou is hy klaar gebalanseer. 4 fosforatome daar, 4 fosforatome daar, 12 waterstowwe, so dit is 4. Ok. Dan die laaste in 1.9, sê hulle tydens die vorming van ioniese bindings word elektrone nie gedeel nie, dis by kovalente bindings, elektrone word oorgedra, en dit word altyd oorgedra van die metaal na die nie-metaal, so dit is dan C. Vir die van julle wat die hydrosfeer gedoen het, is nommer D, maar jy hoef nie die hydrosfeer te doen nie. Vir die CAPS kinders het hulle dit uit die curriculum uitgehaal, so jy hoef nie te worry oor 1.10 nie. Of nie vir, okay, meeste skole het dit al uitgehaal, julle het dit definitief uitgehaal. Julle doen nie die hydrosfeer nie, maar as jy dit die regte antwoord daar sou wil weet, dis D. By vraag 2 sê hulle die meeste stowwe wat ons in ons daaglikse lewens gebruik is of suiwerstowwe of mengsels. Definieer die term suiwerstof. Dit is 'n stof wat nie deur fisiese metodes in eenvoudiger komponente gebreek kan word nie. So ek gaan sommer net so sê, hy kan nie opgebreek word nie. Jy moet daai definisie moet jy ken. Okay, jy kan nie skryf. Jy kan nie net neerskryf, hy word nie opgebreek nie. Jy moet die amptelike definisie ken. Dit is 'n stof wat nie deur fisiese metodes in eenvoudiger komponente opgebreek kan word nie. So my suiwerstowwe waarmee ons te doen kry is jou elemente en verbindings. Al twee verbinding en 'n element suiwerstof. Yes, albei van hulle. Okay. Dit is lekker ons te goed vraag, dan is jy broodbak en jy gooi alles en jy sit in die oond dan is daar een technische verbinding dan dit is een chemische reaksie wat vorm, ja, en dan is daar een klomp verskillende molekules wat ons nou vorm, maar ja, brood is ons nou, ek ken nie die, kyk, dit is nou weer een ander science verbruikersstudies oor water molekules vorm, maar dit is definitief 'n chemiese reaksie. Ja, dit is definitief 'n chemiese reaksie. Dan is dit selde maar dit is my woord dood in die rus. Nou. Okay, dan sê hulle vir jou by 2.2, voltooi die tabel hieronder, skryf slegs die antwoord langs die vraagnommer in jou antwoordboek neer. Diamant is 'n element, verbinding of 'n mengsel. Onthou
Diamant is 'n element, want dit is net koolstof in die vaste stofvorm. OK. Nee, maar daar is mos ander tipe koolstof ook, dan is dit nou sê maar koolstof met 'n sekere hoeveelheid. Soos grafiet, dit gaan oor hoe die molekules verbind, ag hoe die atome verbind is aan mekaar. So by 'n diamant het jy 'n gestruktureerde samestelling van atome, waarby grafiet is hy anders gestruktureerd. So hy gaan grafiet en diamant lyk so, maar binne-in, as jy op molekulêre vlak, atomiese vlak gaan kyk, gaan jy sien die samestelling, die manier hoe die koolstofatome verbind is in mekaar, dis anders. So dit nie nou fyn as dit doen met die hoeveelheid neutrone wat hulle het? Nee. OK, en dan die rede, dit bestaan slegs uit een tipe atoom. Dan lig, onthou lig is 'n mengsel, want lig bestaan uit 'n klomp verskillende verbindings, soos byvoorbeeld stikstofgas en waterstofgas en suurstof en 'n klomp verskillende gasse. So jy kan maar net daar sê dit bestaan uit 'n klomp verskillende gasse. Dan sê hulle vir jou by 2.3 verduidelik waarom potte en panne van metaal gemaak word, maar die handvatsels word van plastiek of hout gemaak. So, nou kyk ons, as jy vir jou sulke tipe vrae vra, kyk na die eienskappe van metale. So, wat is een van die eienskappe van metale? Hy gelei hitte. Wil ek aan 'n baie warm handvatsel vat as ek met daai pot van die stoof afval? Nee. Kan hout of plastiek hitte gelei? Nee. Kyk. So dit gaan oor die feit dat jou metaal dit kan hitte gelei. En jou hout of jou plastiek kan nie gelei nie. So dink aan die eienskappe van jou metaal en jou plastiek en jou hout. Dink, wat wil ek hê moet 'n pot kan doen? Wat wil ek nie hê moet 'n pot kan doen nie? Dink in hierdie geval julle is ons nou seun. So dis vir julle gewoonlik 'n bietjie makliker om lekker prakties te dink. Wat wil ek hê moet my pot doen of dan nou nie kan doen nie? En dit en as ek dan kyk na die eienskappe dan sal dit vir my 'n goeie aanduiding gee. Dan sê hulle skryf die chemiese formule van die volgende verbindings. Tafelsout, leerwerk, dis natriumkloried. Dan het daai verbindings soos die vier bladsye het in. Moet ons al daai geken dan. Daar is spesifiek is. Kyk na die opsommingkies wat ek vir julle gegee het. Daar's 'n lys met algemene goedjies in. Daai lys leer jy. Of vra vir meneer watter is die belangrikste want daar is 'n tabel van omtrent 4 bladsye lank. Jy hoef nie al daai goeters te ken nie. Daar seker is wat bietjie belangriker is as ander. So tafelsout kan jy maar weet, gaan hulle altyd vir jou vra. OK, swaalsuur, dit gaan hulle altyd vir jou vra. Fosforsuur, dit gaan hulle altyd vir jou vra. Salpetersuur, gaan hulle altyd vir jou vra. Dan kalsium hidroksied. So nou weer soos in die multiple questions, dis 'n metaal wat verbind is aan 'n ion, 'n radikaal. Wat beteken is 'n ioniese binding wat vorm. So ek moet my oorkruismetode gebruik. So kalsium is Ca en hy het 'n lading van +2. Jou hidroksied is OH en hy het 'n lading van -1. Wat beteken daar gaan een kalsium verbind aan twee hidroksiede. So dit is onthou ons skryf altyd die metaal of die positiewe ion eerste en dan die negatiewe een. En dan omdat daar twee hidroksiede is sit ek hom in hakkies. Ek kan hom nie so skryf nie. Dis verkeerd. Want dan beteken dit ek het nog steeds net een suurstof en twee waterstowwe. Ek wil twee suurstowwe, twee waterstowwe hê. So ek wil twee van daai goed hê. Ja. Maar jy het soos van mens soos by hidroksied is mos eintlik OH minus dan. Maar die minus is -1. Soos wat by algebra sê dit ons nie 'n 1 voor die x nie, dis net x, so is hy. Ja. So jy moet net weet die minus is -1. Ja? Dan sê maar as jy by jou radikaal dan sê jy sê maar vir daai 2 as jy nou uit die kant leer is waar 2 1 en dan jy moet sien die aksies skryf net dan. Ja, as sê maar hierso was 'n +2 en daar was 'n -2,
dan was die verhouding net 1 tot 1. So dan het jy een van hom gehad wat verbind aan een van hom. So dan het jy net CaOH geskryf. Soos by kaliumhidroksied. Kaliumhidroksied is so. Hier sê hulle vir jou, leerders ondersoek die invloed van temperatuurverhoging op twee verskillende stowwe, 1 en 2, vir 'n sekere tydperk. Bestudeer die temperatuur teenoor tyd grafieke hieronder en beantwoord die vraag wat volg. As hulle dit vir jou so gee, maak asseblief altyd seker dat wanneer jy jou vrae gaan skryf, jy moet in elk geval 'n highlighter by jou hê, want jy wat by my ekstra klas het, moet jou, soos wat jy die vraag lees, die belangrike inligting, highlight. Jy mag nie sonder 'n highlighter by jou toets opdaag nie. Maar maak altyd seker dat jy twee het, want as hulle vir jou 'n grafiek gee en hulle gaan ergens in jou skynat loopbaan verseker vir jou 'n vraag met 'n grafiek gee, waar ook baie keer meer as een grafieke op is, dat jy twee highlighters het, want hulle, want andersins raak julle maklik die mekaar met die stippe lyne en die reguit lyne. Dis vir julle baie keer makliker om te onderskei met die kleure. Want jylle kyk partykeer verkeerd, jylle maak simpel foutjies as jylle net staat maak op die stippe lynkie. So dan highlight jy die een keer en jy highlight die ander een ander keer. Dan as ons so lang die toets beteken, gaan jy ons op blokkies op die geef dan? Hulle behoort, ja. Dan sê hulle vir jou nee, skryf neer die afhanklike en dan nou die onafhanklike veranderlike. So onthou, die onafhanklike veranderlike is altyd die ding wat jy beheer, jy kies sekere intervalle en of sekere waardes, jou afhanklike veranderlike hang af van die onafhanklike veranderlike en dis gewoonlik die ding wat jy meet. So in hierdie geval het ons 'n ondersoek gedoen oor die invloed van temperatuurverhoging op twee verskillende stowwe. So die ding wat hulle op vaste intervalle gehad het, was die tyd. So hulle het iets verhit, en toe byvoorbeeld elke 5 minute gekyk, wat is die temperatuur. So die ding wat hulle konstant gehou het op sekere intervalle, wat hulle beheer het, was die tyd, en die ding wat hulle toe elke keer gemeet het, was die temperatuur. So jou tyd is jou onafhanklike veranderlike, en jou temperatuur is jou afhanklike veranderlike daar. Maak dit sin. Dan die meel ook sê dat ons moet leer dat die afhankelijk verandering altyd op die y-as en die onafhankelijke is op die x-as. Omdat ons vir die onafhankelijke spesifieke intervalle kies, want ons beheer dit, kom hy altyd op die x-as. Yes. So kan ons dit ook so leer? Jy kan dit ook so leer, ja. Maar ek wil net noem dit vir as hulle nie vir jou 'n grafiek gee nie, dat julle net weet hoe dit nog steeds te ding is. Dan sê hulle vir jou skryf 'n ondersoekende vraag vir die ondersoek neer. Jou, as hulle vir jou ooit vir 'n hipotese of 'n ondersoekende vraag vra, jou hipotese en ondersoekende vraag moet altyd kyk na die verhouding tussen jou afhanklike en jou onafhanklike veranderlike, die verwantskap tussen daai twee. Die groot verskil is net, by 'n hipotese voorspel ons. Ons sê wat ons dink die verwantskap gaan wees, by 'n ondersoekende vraag, vra ons. So ons sal byvoorbeeld vra, as jy weet wat jou afhanklike en jou onafhanklike veranderlike is, dan eers kan jy 'n hipotese of 'n ondersoekende vraag skryf. So ons ondersoekende vraag sal byvoorbeeld wees, watter verwantskap is daar tussen tyd en die temperatuur by faseverandering of van 'n stof of wat ook al, of hoe sal 'n toename in temperatuur die faseverandering beïnvloed, soos wat ons die ding verhit. Enige suits wat te doen het met die temperatuur wat ons verhit. En omdat ons by hierdie spesifieke eksperimente kyk na die faseveranderings, sal dit goed wees as jy die faseverandering ook daar noem. OK. Ja, dit so vraag ons gevra. In julle fisika. Ja, sien, hulle gaan ergens in een van jou twee vraestelle gaan hulle vir jou 'n wetenskaplike ondersoek vra. So julle moet weet hoe om te bepaal wat is jou afhanklike en onafhanklike en kontrole veranderlik is in al daai goed. Dan is dit al werk is ook daar gesê, wat is die verskil in die tyd teenoor
Ja, so hulle gaan vir jou punt gee as jy die afhanklike en die onafhanklike veranderlike noem en die verwantskap tussen die veranderlikes ook noem. So enige iets wat daai twee goed noem en die verwantskap tussen hulle noem en ondersoekende vraag, wat beteken hy moet eindig met 'n vraagteken. OK. In watter van die stowwe watter fase is stof 1 by 10 grade Celsius? So onthou 'n verhittingskurwe werk so. Ons het altyd aan die begin 'n vaste stof, dan verhit ons die temperatuur totdat ek, want onthou temperatuur is die maatstaf van die gemiddelde kinetiese energie van jou deeltjies. Daai definisie moet jy ken. Hulle gaan hom altyd vir jou vra. Dan gee ek nog steeds vir my stof energie, maar sy temperatuur gaan nie op nie. Die rede daarvoor is omdat op daai punt gebruik jou stof al die energie wat hy kry om oor te gaan van een fase na ander. So hierso het ek 'n vaste stof, hierso smelt my vaste stof. En dan sy nou 'n vloeistof. Hierso neem die temperatuur van my vloeistof al hoe meer toe, totdat die deeltjies genoeg energie het om die bindings tussen hulle te breek, so al die energie word dan gebruik om die bindings te breek, so daar is nog 'n fase verandering, hier gaan hy oor van 'n vloeistof na gas, en hier is hy 'n gas, en die gas raak net al hoe warmer. Dieselfde met 'n verkoelingskurwe begin hy dan nou net, hy verkoel, so ons begin by die een wat die meeste energie het, wat 'n gas is, gas, en dan kondenseer hy, dan raak hy 'n vloeistof wat ons al hoe kouer maak, totdat hy vries, en dan is hy 'n vaste stof wat ons net al hoe kouer maak. So, dit is so grafiek, maar net omgedraai. Hy begin hierbo, so hy loop weer so, by die verkoelingskurwe. So, wat is stof, het hulle gevra, oor watter fase is stof 1, my blou ene, by minus 10 grade Celsius, so hier by minus 10 grade Celsius is hy nog 'n vaste stof. En dan vraag hulle vir jou, by watter temperatuur smelt stof 2, so dis nou my rooi ene, so smelt is die eerste ding wat plaasvind, en dit is daar so. Smelt, sorry, ek is nou by die verkeerde ene. Minus 24, waar is hy nou? Ons is nou by die rooi ene, nie by die blou ene nie, daar so. Minus 24 grade Celsius. Julle hoor raai met hierdie kinetiese molekulêre teorie. By hierdie afdeling moet jy kan beskryf vaste stof, vloeistof, gas. Jy moet kan beskryf hoe hulle digthede verskil, hoe die beweging van die deeltjies verskil, hulle digthede verskil, al daai klas van goeters. Hoe gebeur 'n faseverandering? Jy moet vir hulle verduidelik hoekom as daar 'n faseverandering is, bly die temperatuur konstant. Jy moet van 'n grafiek af die smeltpunt, kookpunt. Dit is nou op die volgende bladsy. Ek wou sê dis 'n bietjie min vrae. OK. Kom ons kyk gou hier, definieer kookpunt. Daai definisie en die definisie van temperatuur vra hulle altyd. Kookpunt is die temperatuur waar die dampdruk gelyk is aan die atmosferiese druk. Asseblief nie waar hy oorgaan van 'n vloeistof na 'n gas nie, hoor. Dis waar jou dampdruk gelyk is aan jou atmosferiese druk. Dan wat is 'n ander woord vir dampdruk dan? Nee, jy moet sê dampdruk. Ja. Wag, kom ek kry net gou ons grafiek hierso. OK, nou het ons ons grafiekie hierso, so hulle vra wat se fase verandering vind by noem die fase verandering wat by B plaasvind. So dis daarso, onthou hier smelt hy, hier sy 'n vloeistof, so hierso verdamp hy of kook. So hy gaan sy of verdamp of kook. Ja, so dit is dan van vloeistof na gas. Dan
Want dan, ik vat nou net een praktische voorbeeld aan, soos, nou, die plaas op damme dan, die water verdamp op baie dan met water kook hier. Hoe kan jy sê die water verdamp baie van sy kook moest dan nie, maar sy kook is het verdamp net baie vinnig. Dan ja, die water verdamp technisch, baie opgaan op dan. Ja, hy kook eindelijk nog steeds, het is net, kook is soos een, ons ding kan kook in termen van een ketelkook, soos een, dit is een baie vinnige, ek maak hom baie vinnig warm, en dan sien jy mos, dan kom die stoom so by die ketel uit. So dit is, hy verdamp ook, die water verdamp, en die term wat ons daarvoor, ons sê ons kook die water kook. So op die dam, as hy verdamp, is dit nog steeds die selfde fase verandering wat plaasvind. Het is maar net baie stadiger. Nee, moet nie jammer sê om te vraag nie. Dan sê hulle vir jou hierso, ok, hierso die vraag wat ek gesê het, hulle vir jou gaan vraag. Die temperatuur bly constant by B, verduidelik hierdie verskynsel ten opsigte van die spasies en die kragte tussen die deeltjies. So as hulle vir jou sê in terme van die spasies en die kragte tussen die deeltjies, moet jy daai twee goeders noem in jou verduideliking. So want daar ons het gesê, wanneer ons die temperatuur van die stof laat verhoog, gee ons vir ons deeltjies energie. Totdat die deeltjies genoeg energie het om die kragte tussen hulle te breek, en dan kan die deeltjies verder weg van mekaar af beweeg, soos by een gas waar hy vrylik kan rond beweeg. So dis basis wat daar gebeur. Waarvoor gaan jy jou vier punte kry? Jy kry jou vier punte die een om te sê die energie word gebruik om die kragte tussen die deeltjies te oorkom. So die energie word gebruik om die kragte tussen die deeltjies te oorkom. Dis jou een punt. Jou volgende punt is sodat daar 'n faseverandering dan kan plaasvind. So jy moet net noem dat hy gaan van 'n vloeistof na 'n gas toe, soos wat ons gesê het. So jy hoef nie noodwendig die woord faseverandering nie, solank jy iets in daai lyn het dat hy dan gaan van 'n vloeistof na 'n gas toe. En dan die deeltjies beweeg verder uit mekaar uit. En dan neem die potensiële energie van die deeltjies toe, terwyl die kinetiese energie van die deeltjies konstant bly. Kyk, daar is die vier goed wat jy moet noem om jou punte te kry. Dan sê hulle vir jou, watter stof op die grafiek het die swakste intermolekulêre kragte tussen die molekules in die vloeistoffase? So onthou, hoe swakker die intermolekulêre kragte is, hoe minder energie is vir my nodig om die deeltjies uit mekaar uit te trek. So as iets 'n lae kookpunt of smeltpunt het, dan beteken dit ek het nie nodig om baie energie in te sit om die bindings tussen die deeltjies te breek nie. So die een wat die laagste smeltpunt en kookpunt het, hy gaan die swakste intermolekulêre kragte hê. So dit sal dan stof 2 wees, die rooi ene. Dan is iets van waar verstaan jy kort in? Kinetiese energie. En dan moet jy maar net sê, hy die laagste smeltpunt en kookpunt. En die EP is intermolekulêre krag. EP is potensiële energie. Ons gaan nog aan die einde van die jaar by daai fisika doen, die potensiële energie en die kinetiese energie, maar dit is die simbole wat ons daarvoor gebruik. Want E is die simbool wat ons gebruik vir energie, en P sê net, dit is die soort energie, is potensieel, of dan nou kineties. Dan sê hulle vir jou by 3.9, noem die apparaat wat gebruik word om die gemiddelde kinetiese energie van my deeltjies te meet. So, hulle het nie vir jou die definisie van temperatuur gevra nie, maar as jy nie die definisie van temperatuur geweet het, het jy nie geweet dat toe hulle sê, die maatstaf van die gemiddelde kinetiese energie van my deeltjies, toe hulle daarvan praat, het hulle eintlik gevraat van temperatuur.
En wat gebruik ek om temperatuur te meet? Thermometer. Stof 2, want hy die laagste smeltpunt en kooppunt. Dan die olie en daarbij, ek moet afsluit stof 2, dat hy die laagste fase verandering. Ja. Of sê eerder die temperatuur van die, waar die fase verandering plaasvind, is die laagste. Dit moet net te doen met die temperatuur van die fase verandering. En dan sê hulle vir jou, hoe vergelyk die gemiddelde kinetiese energie van stof 1 met die gemiddelde kinetiese energie van stof 2 by 90 grade Celsius? So weer eens, as hulle praat van die gemiddelde kinetiese energie, praat hulle van temperatuur. So, het hulle dieselfde temperatuur by 90 grade Celsius? So het hulle, is die eense kinetiese energie meer as die ander? Nou, temperatuur is, sê vir my hoeveel kinetiese energie my deeltjies het. So as hulle temperatuur dieselfde is, dan moet hulle dieselfde kinetiese energie hê. So hierdie is 'n bietjie van 'n fail ene. Dis 'n uitvangvraagie. Dis soos dat wanneer hulle vir jou vra, wat is swaarder, 1 kg vere of 1 kg staal? Dis soos een van daai. Maar weer eens, jy moet jou definisie van temperatuur ken. Julle hoor raad met dit, met hierdie kinetiese molekulêre teorie. Kan jy daai vraag 3.7 dan nie? Jo. Ek kan nie dat ons omgetoen het dit, ek verstaan het nie. Lek hoe raak die potentiële energie meer van? Ek verstaan dan nie kinetiese energie konstant dit nie. Maar ek verstaan nie hoe die potentiële energie meer van. Dit gaan eintlik maar net oor die afstand tussen die deeltjies. Daai potensiële energie word beïnvloed deur dit. Maar nie alle skole praat van die potensiële energie nie. So as hulle nie by julle vreeslik gepraat het daaroor, moenie dan worry daaroor. Onthou, hierdie is 'n nasionale vraestel. So hulle sit so iets van alles in. Dis hoekom die hidrosfeer byvoorbeeld daar is. Ons doen dit nie, maar party skole doen dit. So moet dan nie te veel worry oor daai potensiële energie nie, maar in elk geval daai potensiële energie het eintlik maar net te doen oor die afstand tussen die deeltjies. OK, kom ons doen vraag 4. Hierdie is my belangrik, daai tendense van die periodieke tabel. So hulle sê bestudeer die tabel van die eerste en tweede ionisasie energie en verduidelik die vraag wat volg. So die term ionisasie energie, hierdie definisie is baie baie belangrik want dat jy dit reg gee. Jy moet sê dit is die hoeveelheid energie, gaan jy so sê, wat nodig is om 'n elektron te verwyder uit 'n neutrale, dis NB, element, of 'n neutrale atoom, excuse, in gasfase. Daai neutraal en gasfase is baie belangrik. So jy kan nie net sê dis die hoeveelheid energie wat nodig is om 'n elektron te verwyder nie. Jy moet sê dis van 'n neutrale atoom in gasfase. Neutrale atoom. Dan sê hulle vir jou, gebruik die inligting in die tabel en verduidelik waarom metale maklik kationne kan vorm. So onthou, kationne is ione. En waarom die nie-metale maklik anione vorm. Dis 'n ion wat jy kry, dis 'n positiewe ion. So met ander woorde, 'n positiewe ion is 'n ion wat vorm wanneer hy elektrone afgee, verloor. So, ons het nou net gesê ionisasie energie is die hoeveelheid energie wat nodig is om elektrone te verwyder. So hoe laer, hoe makliker dit is om die elektrone te verwyder, hoe minder energie gaan nodig wees daarvoor. So as ek nou kyk, hierdie is my kationne, of die wat kationne gaan vorm. Koolstof is daai plus minus 4, so hy kan 'n anion of 'n kationne vorm, en hierdie is die wat my anionne gaan vorm. Die neon is die edelgas, so hy gaan nie reageer nie. So sien julle hierso as hulle ionisasie energie, ok, so hierdie ene gaan 10-10-1 ook nie. Kom ons maak hom dan net blou. Hy gaan 10-10-1 'n anion vorm.
So hulle ionisasie energie is baie baie laag. En dan ewe skielik is dit verskriklik hoog. So dis omdat jou metale sal maklik elektrone verloor om 'n kationoon te vorm. Waar jou nie metale gaan nie hulle elektrone verloor nie, hulle sal eerder elektrone bykry. Hulle wil baie graag hou wat hulle het en hulle sal intedeel nog elektrone byvat totdat hulle buitense energievlak vol is. OK, so dis hoekom hierdie is byvoorbeeld 'n minus 3 en 'n minus 2 en 'n minus 1 lading sal hê, want fluor sal eerder 1 elektron bykry om sy buitense energievlak vol te maak sodat hy 8 elektrone het, as wat hy 7 elektrone sal verloor. Maak dit sin? Jy gaan jy as hulle vir jou sê gebruik die inligting op die tabel, dan moet jy verwys na die inligting op die tabel. So jy sal sê die eerste ionisasie energie van jou metale is baie laag, wat beteken hulle sal maklik elektrone afgee. Hierso sal jy sê die ionisasie energie van jou nie metale is baie hoog, wat beteken hulle sal nie sommer elektrone afgee om kationoone te vorm nie. Hulle sal eerder elektrone bykry om anione te vorm. Dan maar so metaal soos die Be Be 83 proton 8 O ja. Dan is so metaal, maar is ons eerder 1 2 3 elektrone bykry as om alle elektrone af te gee. Is jy nou by die middelste jou oorgangsmetale? Nee, Dani, ek my bril, ek het nie my bril aan die shop nie, lekker versie. Dan is ons maklik eerder 3 elektrone bykry as om al die elektrone weg te gee. Ja, maar hy is eintlik nog steeds deel van ons oorgangselemente. So jou oorgangselemente kyk ons nie eintlik eers nie, want hulle is so half die uitsondering op die reël. Hulle vorm ander soort ione en hulle kan verskillende ladings hê. So jou oorgangsmetale kan partykeer 'n plus 2 lading hê, partykeer het hy 'n plus 3 lading, partykeer het hy 'n plus 1 lading. Dit is presies eintlik 'n oorgangsmetale nie dan nie. Of dan praat ek sommer van Pb dan. Heloot, ja nee, jy kan hom nog vat as 'n oorgangsmetaal hoor. Hoe kan dit? Ja, daai in die blou vat jy. OK. Dan sê hulle verduidelik waarom die tweede ionisasie energie van litium hoër as die eerste ionisasie energie is. As daar ewe skielik 'n verskriklike hoë ionisasie energie is, dan is dit omdat hy op 'n stadium stabiel was, so sy buitense energievlak is vol, hy het gelyk soos 'n edelgas en toe wil ons nog 'n elektron verwyder. Onthou julle toe ons gekyk het na die tendense van die periodieke tabel, ons gesê die oomblik wanneer hy edelgas struktuur het en ek probeer nog elektrone wegvat van hom af, gaan hy baie fight, want hy wil soos die edelgas bly. Bly lyk. So hy gaan 'n baie hoë ionisasie energie hê. So dit is waarom sy eerste ionisasie energie is baie laag, want as litium 'n elektron verloor, dan lyk hy soos helium, dan is hy 'n edelgas. Maar nou vir as ek daai tweede elektron wil verwyder, gaan hy 'n helse fight opsit, want hy het nou net 'n edelgas struktuur gekry. Ek wil hom nie uit 'n stabiele situasie na onstabiele situasie vat hê. So jy gaan net vir hulle sê, die mooi terme vir dit wat hulle soek, is die tweede elektron word verwyder van die energievlak wat naby aan die kern is. Dus is die aantrekkingskrag tussen die elektron en die kern sterker en daarom word daar meer energie benodig om die tweede elektron te verwyder. So ek gaan vir julle die memo stuur, maar dit is nie die enigste verduideliking wat hulle aanvaar nie. Hulle sal vir jou aanvaar en vir jou punte gee as jy sê die tweede wanneer ons die tweede elektron verwyder, dan verloor die litium sy edelgasstruktuur. Hulle sal vir jou punte gee as jy praat van edelgasstruktuur of jy kan sê as ek daai tweede elektron wil verwyder, verwyder ek hom uit my 1s orbitaal wat baie meer energie vat as om 'n elektron te verwyder uit die 2s orbitaal uit. So, jy kan praat van die orbitale waaruit hy genoem word, jy kan praat van die edelgasstruktuur of soos hier by hierdie memo kan jy praat van die afstand tussen die kern, maar
Ek sou nie te veel worry oor die een wat die memo sê nie, want ons by die skool praat van die edelgasstruktuur. Okay. Hoe kom jy aan nou Neon se tweede erosasie energie nog meer wees as sy eerste een dan? As hy dan aanklaar die edelgasstruktuur is dan? Want jou ionisasie energie raak altyd hoër. Van eerste, tweede, derde is daar 'n algemene tendens, so oor die algemeen raak hy hoër, maar wanneer daar sulke uitskieters is. So jy sal sien almal van hulle oor die algemeense tweede ionisasie energie is maar hoër. Dit is maar die tendens, dit raak al hoe moeiliker om die elektrone te verwyder, maar met seker is daar net 'n baie groter sprong as met die ander, soos daar ook. Dit is 'n baie groter sprong. Okay. Okay, so hulle sê vir jou, definieer die term isotoop. Hulle gaan definitief vir jou vir hierdie definisie vra. Isotope is atome van dieselfde element wat dieselfde aantal protone het, maar verskillende aantal neutrone. Of jy kan sê hulle dieselfde atoomgetal, maar verskillende massagetalle. So ek gaan net hierso sê, dit is dieselfde atoomgetal. Maar verskillende massagetalle. OK. Dan sê hulle vir jou bestudeer die onbekende elemente A tot E hieronder. Watter van hierdie elemente hierbo is isotope? Wat sê een? Sê A en? Yes. Onthou die getalletjies onder moet dieselfde wees, want die onderste getalletjies is die atoomgetalle. So net die atoomgetalle moet dieselfde wees, maar daai boonste getalle kan verskil. So jy is heeltemal reg, dis A en C. Dan sê hulle vir jou 5.2.2, skryf die naam van hierdie isotoop neer. So nou kyk jy op jou periodiek tabel, wat sy element het 9, sy atoomgetal is 9. Bloor. En onthou as hulle vir jou sê, skryf die naam, kan jy nie vir my die simbool neerskryf, jy kan nie net skryf F nie, dan gaan jy nie jou punte kry nie, jy moet sy volledige naam uitskryf. NB. Read your questions, ja? As jy dit verkeerd spel, is dit fine, solank jy dit net uitskryf, sal hulle behoort hulle vir jou punte te gee. Dan sê hulle by 5.3 bereken die relatiewe atoommassa van koper deur die volgende koper isotope te gebruik. So daar is ons jou koper isotope. So onthou, wat ons doen is ons vat sy massagetal en ons maal dit met die persentasie. En ek plus dit by die ander se massagetal wat ek maal met sy persentasie. En dit alles deel ek deur 100. Of, jy kan dit so in jou calculator intik, 63 maal 69%, maar dan moet jy die persent simbool in jou calculator ook intik, plus die 65 maal 31%. En dan is gelyk aan, maar dit moet vir jou 'n waarde van 63,62% gee. Hallo, raad met hom. Moenie nou weer vir my jok en sê julle kry 'n ander antwoord as die memo en dan is die memo eintlik reg hê. Het julle hom so? O, tog. OK. 5.4 sê hulle voltooi die tabel hieronder, skryf slegs die antwoord langs die vraagnommer neer. So die kyk net gou, onthou die atoomgetal sê vir jou wat is die getal protone. Jou massagetal sê vir jou wat is die protone plus die neutrone. En as dit 'n neutrale atoom is, en net 'n atoom is, die neutrale element, is die aantal protone en die aantal elektrone gelyk aan mekaar. OK. So, die fluoried ioon, as ons kyk op die periodieke tabel, dan is sy massagetal dink 19, nê? Kan hulle daar 'n getal elektrone of 'n plus of dit ook kan skryf? Hulle kan vir jou so tabel gee en enige van hierdie goeders plaas. Dan sal elektrone altyd aan dieselfde protone wees.
Net as dit 'n atoom is, maar sien soos hier is dit 'n ion, dan is jou proton en jou elektron nie gelyk nie. Jou fluoriedion is mos F minus, wat beteken, hy het een meer elektron as proton. Daar sien ons dit. Dan maar, hoe weet jy of die ion dan positief of negatief is? Jy moet weet, soos wat ons kyk op die periodieke tabel, almal in groep 1, as hulle ione vorm is plus 1, dan plus 2, plus 3, daai. Ok, dan die getal neutrone is dan die massa getal minus die aantal protone, want daai ene plus daai ene moet vir jou daai gee. So hy is dan 10. Mooi. Dan het ek iets met 'n massa getal van 25 en aantal protone van 12, wat beteken hierdie twee saam moet vir my 25 gee, so hierdie ene is dan 13. So aantal neutrone is 13. O, wag, ekskuus, ek sien hulle vra of jou atoomgetal ook. So onthou die atoomgetal is gelyk aan die aantal protone, so dit is ook 12. En dan die een wat se atoomgetal 12 is, is koolstof. Nee, ekskuus, magnesium, waarvan praat ek? So, dis magnesium, en dan moet jy net seker maak, as ons nou met die magnesium atoom of ion, so check net sy elektrone en sy protone, die protone en die elektrone is gelyk aan mekaar, so hy is net die magnesium. Maar wacht gauw. Check het gauw, want gewoonlik is magnesium 24 op die periodieke tabel, maar nou, ewe skielik is sy massa getal 25. So hierdie ene is 10-10 in 'n isotoop. OK, so skryf dalk maar net daarby dis 'n isotoop. OK. Maak dit sin? Verstaan julle hoekom ek nou daar neergeskryf isotoop? Seker. OK. Dan sê hulle vir jou ammoniak, NH3 word met die gebruik van nywerheidsproses bekend as die Haber-proses vervaardig. Dit word in die produksie van anorganiese bemestingstowwe soos ammoniumsulfaat gebruik. Skryf die chemiese formule van ammoniumsulfaat neer. Dit is definitief 'n ioniese binding wat daar plaasvind, so ons gaan die oorkruismetode gebruik. Ammonium is NH4 en hy het 'n lading van plus 1. En sulfaat is SO4 en hy het 'n lading van min 2. Wat beteken dis 2 ammoniums wat gaan verbind aan 1 sulfaat. En ek moet die ammonium maak net of daai met 'n hoofletter wees. Dan ek kan jou SO4 in hakkies op wees dan. Nee, as daar net een van hulle is, dan sit jy hom nie in hakkies nie. Hulle gaan hom ja. Ja. Dan is jy maar so SO4 en dan sê maar 2 dan. Dan sit jy soos wat ek gemaak het met die ammonium, nê, omdat daar 2 van hulle is, sit ons dit in hakkies. OK, nou sê hulle noem die tipe binding tussen die atome in die ammoniak molekuul. Stikstof en waterstof, nie metaal, nie metaal. Wat beteken dis? Kovalente bindings. En die rede daarvoor is dit is 'n nie metaal wat verbind met 'n nie metaal en skryf net daarby ook altyd wanneer hulle vir jou vra oor 'n ioniese binding of 'n kovalente binding of wat ook al, moenie net sê dis 'n metaal en 'n nie metaal of 'n nie metaal en 'n nie metaal nie, sê by jou elektrone word gedeel of jou elektrone word oorgedra van die een na die ander toe in die geval van 'n ioniese binding. So sê dit maar net daarby. Dan teken die afbou diagram vir stikstof. So as jy kyk na stikstof, kyk, begin jylle meneer die blokkies van boaf of van onderaf? Ok, die rechte manier is van onderaf, so ek doen dit van onderaf, maar dit maak dan nou nie saakie, so lang keer dit net reg het. So dit is 1s en dan 2s en hy gaan nog tot by 2p elektrone, hè. So daar eerste een is gevul, die tweede een is gevul en in die derde een met 1, 2, 3. So onthou, voordat ons oppaar,
vul ons eers. Ons vul eers elkeen van my kamers voordat hulle kamermaats begin kry. OK, eers enkelkamers en dan begin hulle kamermaats kry. En jou pyltjies moet in die teenoorgestelde rigtings wys, nê? Nee? En daai moet jy ken. Hoense reël en Pauli se beginsel wat ons gebruik om hierdie orbitaal die afbou diagram te teken, daai twee moet jy ken. Hulle vra dit ook vir jou. Dan vra hulle vir jou hoeveel valens elektrone het stikstof? Onthou valens elektrone is die elektrone in die buitenste energievlak. So in die buitenste energievlak is die tweede energievlak. So ek kyk hier net na die p orbitale nie, ek kyk na die p en s orbitale want hulle is albei in die tweede energievlak. So daar's 5. En hy is in groep 5. So almal in groep 5 het 5 valens elektrone en as hulle ione vorm het hulle 'n lading van -3. Dan teken die Lewis skooldiagram vir die ammoniak molekule. So onthou, voordat jy enigstens 'n Lewis diagram teken, moet jy eers stop en kyk, is dit 'n kovalente binding of is dit 'n ioniese binding, want hulle werk anders. Ek gaan nou sommer vir julle wys hoe om albei te doen nadat ek die ammoniak gedoen het. So die ammoniak, het ons nou net gesê, het kovalente bindings, wat beteken elektrone word gedeel, wat beteken jy teken jou stikstof en jou waterstof het 1 valensie elektron, en vir 'n binding om te vorm het ek 2 elektrone nodig. So die stikstof gee die 1 en die waterstof gee die ander ene, maar stikstof het 5 valensie elektrone, so hier is die 5 valensie elektrone van die stikstof, waterstof het elkeen 1, en ons moet seker maak dat alle elemente behalwe vir waterstof op graad 10 vlak, 8 elektrone rondom hulle het, en hy het 8. Okay, so hierso is sy Lewis diagram. As hulle vir jou vra om die Lewis struktuur te teken van iets soos magnesium kloried, sê nou maar hulle vir jou so iets. Dit is 'n metaal wat verbind is aan 'n nie-metaal, wat beteken dit is 'n ioniese binding. So by ioniese binding het ons mos nou al gesê, wag net gou, hoekom net gou, word elektrone gedeel. So jy kan nie hulle so teken nie. As jy hom so gaan teken, gaan jy 0 kry. Jy moet jou 3 stappe wys. So jy moet wys, by stap 1 het ons magnesium met sy 2 valensie elektrone. Sit stop. En daar verloor hy sy 2 valensie elektrone, dan kry hy +2 lading. Dan het ek kloor wat 7 valensie elektrone het. So hy het 1 elektron nodig, dan vorm hy die kloried ioon. Daar is hy. En dan kry hy 'n -1 lading. Maar die probleem is, hier kan nie nog elektrone hier ronddryf nie. Dis wat afgegee is moet gebruik word. Maar ek kan nie vir hierdie kloor meer as 1 gee nie. Hy kan nie 9 elektrone hê nie. So wat gebeur is, ons laat reageer hom met 2 kloor atome. So ons laat hierdie reaksie 2 keer plaasvind. So daar's nou 2 van hulle wat altesaam die 2 elektrone opneem, dan vorm ek 2 kloor ione. En dis dan die aantrekkingskragte tussen my positiewe ioon en my 2 negatiewe ione wat dan daai verantwoordelik is vir daai binding. OK, so dis nie elektrone wat gedeel word wat verantwoordelik is vir die binding nie. Dit is die elektrostatiese krag tussen positief en negatief wat hulle bymekaar hou. OK, so maak seker as jy hierdie twee metodes op die verkeerde plek doen, gaan jy 0 punte kry. So asseblief stop net eers en kyk, het jy 'n kovalente binding of 'n ioniese binding. OK. Onthou, al hierdie video's waar ek die werk verduidelik is op die graad 10 playlist. So as daar van die goedjies is waarmee jy nog sukkel, gebruik daai video's om jou te help leer. Vra vir my, jy is meer as welkom om vir my te vra as jy vashak. Maar ja, sterkte met julle vraestel.